As ons vir mekaar sê, "I want to go deeper," dan beteken dit that I want to go deeper. Dan beteken dit dat ek gaan die effort moet insit om dieper te gaan. Ek kan nie vir almal sê ek wil swem en op die rand bly sit nie. En dan kom ek by die huis en dan sê ek vir almal, "Jesus, ons het hom lekker geswem." Jy lieg. Jy het getan. As jy sê ek wil swem, beteken dit jy moet inklim, nat word en beweeg. Wie van julle het al geswem sonder hande en voete, deur net so te swem? In die water te spring en so te wees. Jy het nêrens regtig gekom nie, inteendeel, dit was 'n skrikkerige ervaring, want meeste van ons sink. As jy in 'n swembad klim in die diepkant en jy begin beweeg, dan swem jy. Jy kan bo bly, jy kan die water geniet, jy kan actually vorentoe beweeg, jy kan onder die water gaan, jy kan boontoe beweeg, jy kan rond beweeg soos wat jy wil. Hoekom? Want jy het jou arms en jou voete in werking begin sit. Jy sit nie net passief binne in 'n swembad nie. Julle is aktief. En meeste van ons, as ons geswem het, wat gebeur? Jy raak honger. As jy geswem het, raak jy honger. Ongelukkig, langs 'n swembad, is daar meeste van die tyd, ek moet sê, ook 'n lekker ding, maar meeste van die tyd ongesonde etes. Want knickknacks langs 'n swembad is lekkerder as knickknacks net voor die TV. Die probleem wat baie van ons het, is ons wil in die dieptes van God begin swem. Daar word 'n honger by ons gekweek, maar ons eet dan verkeerde goed wanneer ons weer by die etenstafel kom. En ek glo dat die Here vir hierdie gemeente en vir elke individu wat hier is, nader roep om te sê, ek wil hê jy moet dieper kom, maar jou eetgewoontes gaan moet begin verander. Iemand het eendag vir my gesê, dit wat jy eet, word jy. Het julle dit al gehoor? Dit wat jy eet, word jy. Ek het begin blaarslaai eet. Ek het dit nie geword nie. So ek het begin steak eet en ek bly 'n billietjie. Maar wat jy eet, word jy. Ek meen, wat jy in jou liggaam insit, is wat jy op die einde van die dag gaan uitkry. Ek wil hê ons moet ons Bybels oopmaak en ek wil net kortliks, ek gaan nie my hele preek deur hardloop nie, jy kan hom op YouVersion gaan deurlees. Ek wil net gou 'n paar punte by jou los, wat ek glo die Here net by jou wil wakker maak vanoggend, na aanleiding van dit wat ons ook nou ervaar het in sy teenwoordigheid. Ek wil hê jy moet jou Bybel oopmaak in Kolossense. Kolossense is na Genesis en voor Openbaring. Kolossense is in die Nuwe Testament, amper sê ek nuwe vertaling. Hy is in die Nuwe Testament tussen Matteus en Openbaring. Ok, om julle mooi te help, Kolossense is na Filippense. Ok, Kolossense 2, vers 6. And now, wanneer? Now. Dis nou. And now, just as you accepted Christ Jesus as your Lord, you must continue to follow him. Wat moet ons doen? Is dit 'n opsie? Is dit iets wat ek en jy oor kan kies? Nee, dis 'n moet. As jou pa en ma vir jou gesê het jy moet jou kamer opruim en jy doen dit nie, dan is daar consequences. Die Here gee vir ons 'n woord deur Paulus en hy sê, and now, just as you accepted Christ Jesus as your Lord, You must continue to follow him. Dis die probleem wat baie van ons het, is ons volg hom nie meer nadat ons tot bekering gekom het nie. Ons wil net die label hê. Dis soos toe ons jong mense was, tieners veral, is baie gefokus op branding. Soos wat jy ouer word, het jy meer 'n wysheid dat branding nie regtig die verskil maak nie, maar dat die kwaliteit van die hemp maak verskil. So dit gaan nie oor die naam wat op die hemp staan nie, dit gaan oor die kwaliteit van die hemp. Dit is eintlik wat jy soek. OK? Nou kom baie mense en hulle sê ek wil tot bekering kom en hulle gaan selfs deur die doopwaters, maar hulle hou op om Jesus te volg. Want die lewe raak moeilik. Daar kom trials and tribulations oor ons pad en nou gee ons op en ons volg hom nie. Dan wil ek vir jou sê, jy's besig om ongehoorsaam te wees aan die Here. You must follow him. Hoekom? Want God het jou lief en as jy hom nie volg nie, gaan jy iets anders volg. As jy nie Jesus voor jou het nie, gaan jy iets anders voor jou hê. Jy gaan addiction voor jou hê. Jy gaan die liefde vir die lewe voor jou hê. Jy gaan 'n klomp sonde voor jou hê, want Jesus Christus, as jou oë gefokus is op Jesus, gaan jy minder sondig in jou lewe. Kan dit vir jou garandeer. Wie van ons het sonde gepleeg nou net in God se teenwoordigheid? As jy geswem het nou vanoggend, was jou fokus nie jou eie vlees nie. Jou fokus was nie jou eie begeertes nie. Jou fokus was, wat wil God hê moet ek doen? Jou fokus was om dieper te gaan. Die probleem wat ons het is, ons volg nie meer vir Jesus nie. Vra vir die persoon langs jou, volg jy Jesus? Vers 7. Let your roots grow down into him, dis Jesus. And let your lives be built on him. Then your faith will grow strong in the truth you were taught. And you will overflow with thankfulness. Thankfulness. Gratitude is baie keer die probleem in ons lewe, hoekom ons nie deurbrake kry nie, is ons het nie dankbaar vir dit wat die Here vir ons doen nie. If there's no thankfulness, gratitude in your life, you most probably won't experience any breakthrough. Maar dis wanneer jy 'n hartspostuur begin ontwikkel om te sê, ek is dankbaar teenoor die Here vir wat hy in my lewe doen, al is dit hoe klein, dan bring dit jou in 'n volgende diepte van dit wat God wil doen in jou lewe. Just by being grateful. Just by being thankful. Thankfulness in jou lewe te hê. So kom ons stop gou. Kom, ek wil hierdie versie net so bietjie opbreek. Let your roots grow down into him. Almal van ons het wortels. Almal van ons wat hier so sit, skiet wortel. Almal van ons dring deur en hou vas aan iets. Almal van ons word geplant in iets. Wortelsisteem is die belangrikste gedeelte van enige boom. As 'n boom nie 'n goeie wortelsisteem het nie, dan val hy om. Die probleem met baie van God se kinders is ons wortelsisteem is nie reg nie. Ons wortelsisteem hou vas aan verkeerde goed en daarom val ons vir elke wind en elke stormpie wat oor ons pad kom. We need to be rooted in Jesus. In wie moet ons gewortel wees? In Jesus. Nou, ek het so 'n bietjie gaan vra, wat beteken wortels? En hoor wat gee die research vir my. Wortels het 'n direkte impak op die kwaliteit van die vrug wat voortgebring word. Die wortels onder die grond het 'n impak op die vrugte wat hang aan die tak. Johannes 15 sê vir my en vir jou, gou vinnig vir jou lees. Hy sê, "Yes, I am the vine." Wie's die vine? Jesus. "I am the vine, you and I are the branches." Ek en jy is 'n tak. Ons is takke. "Those who remain in me," that's Jesus, "and I in them will produce much fruit. For apart from me, you can do nothing." Ek en jy kan niks in hierdie lewe doen sonder Jesus Christus nie. As ons nie in hom is nie, kry ek en jy nie die voeding wat ons nodig het nie. Ons kry nie die voeding wat ons nodig het nie. Nou net nie 'n geestelike ding nie, maar kom ons kyk, jy kan dit deurtrek na die gees toe. Maar ek het nou onlangs het ons begin kyk na dekor en al daai tipe van goedjies, en een van die prentjies wat ek baie gesien het die afgelope jaar wat ons nou so 'n bietjie kyk na 'n klomp dekor goed, is dekor waar hulle 'n plant vat, hulle breek hom af van sy boom af en hulle druk hom in 'n vaas met water. Het julle dit al gesien? Dis net 'n tak, ons het so een nou by die huis. Een van daai monster leaves. Delicious Monster. Ek het hom nog nooit geproe nie, so ek weet nie of dit delicious is nie. Maar ons het net 'n ding gaan afbreek. En ons druk hom toe daar in 'n fles met water. Kort voor lank het daai takkie 'n wortel begin skiet. En daai wortel gee nou vir die takkie al die voeding wat hy nodig het uit die water uit. As ek en jy nie in Christus is nie, dan skiet ons wortels op verkeerde plekke. En ons kry ons voeding van verkeerde plekke af. Maar wanneer ons in Christus is, dan kry ons ons voeding van hom af. En as gevolg van die feit dat ons in hom is, kom al die voeding, al die gawes, alles wat ek en jy nodig het, kom deur Jesus na my en jou toe. If you are not connected with Jesus, you will produce a different kind of fruit. As jy nie in Jesus is nie, gaan jy nie die vrug van die Gees beleef nie. Because Galasiërs 5 vers 22 en 23 sê, "The Holy Spirit produces the fruit." The Holy Spirit produces these fruit. En dan praat hy van liefde, blydskap, lankmoedigheid, vriendelikheid, geduld, goedheid, lankmoedigheid, selfbeheersing. Julle kan dit gaan lees in Galasiërs 5. En dan noem hy al hierdie vrugte wat ek en jy het. As ek en jy nie in Christus is nie, gaan ons afgebreek wees. Die Bybel sê, die wat nie in hom is nie, word verwyder, want dis takke wat net rond lê. Dit word verwyder en dit word in die vuur gegooi. Maar as ek en jy verwyder is van Jesus, dan word ons geplant of ons val op 'n ander plek wat vir ons ander voeding gee, en die vrug wat uitkom is nie wat die Heilige Gees produce nie. En ons mimiek vrede. Ons mimiek blydskap. Ons mimiek selfbeheersing. Ons mimiek goedheid. Maar dis nooit die werklike vrug wat die Heilige Gees in ons produce nie. Ek kan lag. Ek is vol joy. Kan julle dit sien? Was daai glimlag wat ek nou net vir julle gewys het joy? Nee, dit was nie joy nie. Dit was 'n mimiek. Ek kan goed lyk, maar goedheid vloei nie deur my nie. Ek kan baie goeie goed doen vir mense, maar ek doen dit met verkeerde motiewe, want ek wil gesien word. So wat is dit? Is dit werklike goedheid wat deur God kom? Nee, that's not the fruit that's produced by the Holy Spirit. So waar ek en jy geplant word is belangrik. So wortels het 'n direkte impak op die kwaliteit van die vrug wat ek en jy sien. So luister mooi. Roots determine the health, quality and consistency of the fruit. Strong roots gives healthy, abundant fruit. Shallow or damaged roots gives weak, diseased or inconsistent fruit. Roots control nutrition absorption, water supply, stability. Luister mooi. Resistance to drought and storms. Nou sê die persoon, if the roots are unhealthy, the fruit will eventually show it. En dan kom ons in Johannes, dan sê hy, by jou vrug sal jy geken word. Jou vrug wys waar jou wortels is. Waar jy geplant is. So hoe erken ek iemand wat nie in die Heilige Gees ingebou is, in Jesus ingeënt is nie? Ek kyk na sy vrug. Die vrug openbaar die wortels. Wat openbaar jou vrug van jou wortels? Wat sien ons? Waar is jy gegrond? En dis 'n bietjie selfondersoek dan vir my en vir jou. Is om te kyk na my eie lewe. My eie vrug sê dit, so dit beteken my wortels is nie op die regte plek nie. Ons almal sê we want to go deeper. The only way you will go deeper is by rooting yourself in Him. Dis die enigste manier hoe ons dieper kan gaan. Ek wil dieper in die teenwoordigheid van die Here ingaan. Well, then you need to root yourself in Him. Hy gaan verder. Hierdie was vir my mooi. If the roots are unhealthy, the fruit will eventually show it. No matter how good the tree looks on the outside. Maak nie saak hoe mooi ek en jy vandag lyk nie. As jou wortels nie reg is nie, gaan jy slegte vrugte voortbring. You cannot fix fruit problems by working on the branches. You must address the root. So as ek en jy 'n bietjie kyk na ons eie lewe en die Here het vanoggend met ons kom praat en hy het gesê, deur hierdie worship experience wat ons nou net gehad het, het hy gesê we need to purify our hearts. Why? Because we want to see Him. Is dit nog 'n begeerte by jou om God te sien? OK, ek gaan nie, dis 'n vraag. Julle moet maar nou antwoord. Is dit 'n begeerte by jou om God te sien? OK, so is dit 'n begeerte by elkeen van julle om God te sien? Ja. You need to be rooted. Is dit 'n begeerte by julle om God te sien? Ja. You need to be rooted. Kom nou by julle. Is dit 'n begeerte? En moet dit nie net sê omdat hierdie twee blokke dit gesê het nie. Want ons kan nou Mexican wave maak. Almal het nou dit gedoen. Hoekom, wat is dit? Hoekom? Het jy 'n begeerte om die Here te sien? Ja. Definitely. Then you need to purify your heart. You need to be rooted. Wil julle werklik God sien? You need to purify your heart. We need to be rooted. We need to purify our hearts. Purity is so belangrik. En dis een van die dinge wat die vyand in die lewe kom doen het, is hy het ons purity kom steel. Ons sien dit reg oor die wêreld. Purity is nie meer 'n waardevolle ding vir die mensdom nie. En die vyand het gekom om ons purity te steel. We need to purify ourselves. Let your roots grow down into Him and let your lives be built on Him. Het julle al gesien daai bome wat so teen die rotse groei? Die wortels groei so om die rots. Daar's nie grond of enigiets naby nie, maar die wortel het om die rots gegaan. En dis wat ek sien wanneer ek hierdie versie lees. Ek en jy met ons wortelstelsel, ons moet vasklou aan die rots. Want as die wind kom, as die storms kom, as die golwe kom, as al die dinge kom wat nie lekker is nie, die trials and tribulations, dan kom ek en jy en ons wortel onsself om die rots. Sy naam is Jesus Christus. En ek en jy kan toevou rondom hom en al die nutrients wat ek en jy nodig het, al die gawes wat ons nodig het, alles wat ek en jy nodig het, kom deur hom. Johannes 15 vers 5 sê, ons kan niks doen sonder hom nie. Daar's soveel mense wat in gawes wil funksioneer, but they're not connected with the vine. They are not rooted in him. My vraag aan elkeen van my en jou is ons geroot in hom? Is hy ons eerste begeerte? Want dis die enigste manier hoe ons dieper en dieper in sy teenwoordigheid kan gaan. Efesiërs 3 vers 16 wil ek net vir julle lees. I pray that from his glorious unlimited resources he will empower you with inner strength through his Spirit. Luister mooi. Then Christ will make his home in your hearts as you trust him. Dis biblical om te sê die Here woon in my hart. Of ek het my hart vir die Here gegee. Okay? Ek weet daar was baie jare terug het die ouens gesê dis nie biblical om te sê ek het my hart vir die Here gegee of die Here woon in my hart. Hier staan dit. Christ will make his home in you. In your hearts as you trust him. Luister mooi. Your roots will grow down into God's love and keep you strong. Dis wanneer ons in sy liefde inbou, dan hou dit ons sterk. Luister hoe mooi is sy liefde vir my en vir jou. And may you have the power to understand, as all God's people should. Hierdie is iets wat ek en jy behoort te verstaan. Ons behoort hierdie te verstaan. Hoekom? Want ons is kinders van God. All God's people should understand this. Wat moet ons verstaan? How wide, how long, how high and how deep his love is. Sy liefde omsingel ons waar ons ook al gaan. Maak nie saak hoe ver jy van God af mag voel nie. Maak nie saak hoe diep jy in die moeilikheid mag voel nie. Maak nie saak hoe hoog jy mag gaan nie. Maak nie saak waar ons beweeg nie. Inteendeel, Dawid sê, "Waar kan ek gaan? U is altyd daar." En ek wil vanoggend vir jou net kom bevestig en vir jou sê, waar jy ook al mag gaan, die Here is lief vir jou. Die Here is lief vir jou. Sy liefde is diep. Sy liefde is wyd. Sy liefde is hoog. Sy liefde is ver. En waar ons ook al mag beweeg, mag ons gewortel wees in hom. Amen. Is jy gewortel? Ja. Hoe lyk jou vrug vandag? Hoe lyk jou vrug? Is jou vrug gefokus? Is jou wortels in hom? Onthou, as jy op iets anders jou wortels gaan skiet, is dit wat jou die vermoë gaan gee. What you are grounded in determines what you grow. What you are grounded in determines what you grow. Ek wil hierdie by sê. What you are grounded in determines who you become. Wie is ons? Ons is kinders van God. Amen. Kom ons staan. Ek het 'n 'n Bybelplan geskryf. Hy is besig om gereview te word. Hopelik sal dit volgende week op die Bybel app wees wat ons praat oor ondersoek jouself. Ondersoek jouself. Dis 'n 4-dag Bybelplan wat jy net 'n bietjie kan gaan ondersoek instel, waar is jou hartskondisie en waar jy op die oomblik is, en daar's 'n paar vrae wat ek vra en so aan wat jy bietjie kan gebruik as selfevaluering. Maar ek wil vir jou aanraai en ek wil jou aanmoedig om nie te wag vir 'n Bybelplan of te wag vir iemand nie, maar om elke dag jou hart te ondersoek en vir die Here te vra: Here, waar is my hart? Waar is my wortels ingebou? Where am I rooted? En ek wil vandag vir jou sê, moenie in 'n kerk. Ek verstaan die konteks wanneer ons praat van jy moet geplant wees in 'n gemeente sodat jy voeding kan kry, sodat jy kan groei, al daai tipe goed. Ons verstaan daai konteks. Maar daar's baie mense daar buite wat hulle wortels van hulle geesmens wortel binne in 'n kerkstelsel of binne in 'n organisasie om vir hulle dan die voeding te gee. Jy gaan net religion kry. Jy gaan net reëls en regulasies kry. Jy gaan organisasie kry. Maar wanneer jy gewortel is in die liefde van God, dan bring jy vrug voort. En terwyl ons dan hier by mekaar is, kan ek na my broer en my suster toe stap en ek kan vrug pluk. Ek kan vrug pluk. Het julle al by mense gestaan en sê jy, en dan stap jy weg en dan sê jy, ek wens ek was so vredevol en so rustig soos die ou. Ek het al by sulke mense gestaan en stap ek weg en dink by myself, Rudy, jy moet rustig raak. Kyk na hom. Vrede. En dan kry ek te doen met mense wat lankmoedig is. Die Engelse woord sê long suffering. Nee, dan kry jy te doen met mense wat long suffering en dan dink jy, my probleem is net 'n week oud. Hierdie ou het hierdie probleem al vir soveel jare. Here, help my dat ek ook soos Pietie, Sunny, Kosie, wie ook al, lankmoedig kan wees. Moed kan hê vir die lang pad. Hè? Ons pluk vrug by mekaar. But we need to be rooted in Jesus. Jesus must be our foundation. Okay?